And we're back. You tuned into Sport Federation TV. As I mentioned earlier, tonight we're showcasing 4 districts and their respective sports awards. Now, this show is brought to you by the Western Cape Provincial Sports Confederation, and it wouldn't be possible without our proud sponsor, that's Bashes. Now, everybody's got their favorite Bashes flavor, and everybody's got their Bashes story. Once again tonight, you stand a chance of winning a case of assorted Bashes drinks. All you need to do is text Bashes to 33090. That's Bashes to 33090. Congratulations to last week's winner, Candice Minard. You can expect your case of assorted Bashes drinks in the mail very soon. Recently, as well, Central Karoo had their sports awards, which occurred in Prince Albert. We'll be taking a look at some highlights of that sports awards right now. Een woord, dit was 'n awesome aand. Ek dink dit was een van die aande wat sport aangebied het wat jy nie maklik in die Karoo sien nie. Ek myself was 'n bietjie verbaas met wat ek gekry het. Die showroom waar hulle dit aangebied het, lyk fantasties mooi. Die sound en alles het mooi uitgewerk. Ek dink dit was een van die top aanbiedinge wat ek nog ooit gesien het in 'n lang tyd uit in die Karoo plaasgevind het. Ja, dit wys nog steeds vir ons dat die sports lê nog steeds by ons jeug en ek meen dis die toekoms van ons môre, dis die leiers van ons môre. So ons is goed om te sien dat kinders nog deelneem met al hierdie sosiale crimes en goed wat mense in die gemeenskappe kry. Was dit eintlik soos 'n riem onder ons harte om te sien dat jong kinders is nog so passievol en hulle kry toekennings en so. Ek dink ons kan baie trots wees met die federasie wat hy gedoen het en wat hy bereik het om so iets vir die kinders te sit. Ek meen dit moet hulle net motiveer, dit moet hulle weghou van crime af, dit moet laat hulle besluit om harder te werk. Maar die een waarskuwing wat ons sê om nou wil te perform, moet hulle ook net wegbly van drugs af. Dat ons nie weer kry die manne compete te kwaai en hulle is nou weer in die dwelms en goed betrokke en so mee. So dit is 'n goeie en 'n gesonde ding vir hulle om ons kinders uit hierdie misdade uit te kry en waarmee hulle betrokke raak en so mee. So ek dink dit was 'n goeie gedagte, maar nou verneem ek ook dit gaan in al die distrikte is en dit is fantasties. Ek dink as ons op hierdie saamwerk wil ek soos die vorige spreker gesê het daarsom, meneer Hendrik, ek dink dit gaan ons kinders se breine weer aan die ander kant ontwikkel en ons gaan baie beter mense kry vir die toekoms. Dis eintlik 'n groot bonus wat ek vanaand gekry het want ek doen net wat ek voor lief is en om daarvoor 'n prys te kry is regtig iets wonderlik. Ja, ek is 'n netbalskeidsregter en ek het die jaar by 2 SA toernooie opgetree as skeidsregter by die all ages vir skole en dan ook die national spa tournament. So dis wat ek doen. Ja, nee, het is 'n baie groot eer om net benoem te word en om die prys te wen, is eintlik 'n groter bonus. Ja, hard werk, baie opoffering, maar ek wil graag baie beter gradering hê as wat ek tans het. Ek maak vir die SA. Vir my was dit natuurlik baie wonderlik. Dit is die eerste keer wat ek so iets van die Sentraal Karoo bywoon. So dit is vir my eerste en baie natuurlik baie verras om 'n toekenning persoonlik te ontvang. Ek het dit glad nie verwag nie. Kyk, die eerste toekenning wat ek gekry het was vir die Recreation Team of the Year. Ek is deel van die ouer persone forum in die Sentraal Karoo. So ek is op die bestuur, so ek het dit namens die bestuur ontvang. Ja, dis die eerste toekenning. En die tweede toekenning waar ek baie emosioneel was toe ek die presidentstoekenning gekry het vir my bydrae van sport oor die jare. Ja, dit was regtig vir my. Dit was vir my
was 'n besonderse eer want ek het 'n passie vir sport. Alle soorte sport. So dit was vir my iets dat 'n erkenning gekry het en gesien of dit was raak gesien oor jare. Mense doen dit natuurlik mos nie om of vergoeding te kry of erkenning te kry nie, maar dit was regtig wonderlik vir my. Dit het my dag gemaak en die jare vorentoe gaan nog blinker word. Om eerlijk te wees, ja, dat is voor mij baie genotvol. Het was voor mij een van die verrassings. Ik denk een mens kan een verrassing te wachten wees. Maar het was een van de grote aanden van mijn leven. Verstaan? So die aand was voor mij een grote verrassing. Ja, ik heb al voor een paar jaar in sport, specifiek in sokker. En de afgelopen paar jaar heb ik baie hard gewerkt in sokker. En een of andere tijd moest mijn beurt komen. En ik heb vanavond die toekenning als afrotter van het jaar 2018 gewend voor Centraal Karoo. Sokker is een van de grootste en de populairste sport in ons straten, in ons dorp, in ons streek en in ons provincie. En om eerlijk te wees, in elke straat, in ons dorp, in ons streek speelt elke kind sokker. Zo groot in sokker. Ons het gezonde junior ligas wat ons speel. Gezonde junior ligas, ons ontwikkelingsprogramma, ons het 'n grassroots programma wat elke tweede Saterdag gespeeld wordt. So ons het gezonde junior sokker in ons streke, in ons dorpe. Dit was baie lekker. Het is regtig 'n eer geweest om in Prins Albert dit te kom doen. Ek dink ons kan 'n pleintjie vir hulle gee en ons kan vir Sentraal Karoo 'n pleintjie gee vir dit wat hulle aangebied het vanaand. Uitstekend. Baie goed. Ag ek is bly. Dit vir Ch263 goed. Ek is bly Ch263 se naam het 'n bietjie deurgekom. Harde oefening en is Beaufort West en ook speel alleen. Ons sukkel om spelers te kry en dit is altyd lekker om alleen op 'n baan te gaan staan en te gaan oefen. En as daar so ietsie deur die langs die pad kom dan sien jy okay, dankie, dit is die moeite werd geweest om daai lang ure in te sit vir oefen. Nee, ek dink ek gaan vir Beaufort West en ons spelers ons is 'n klein klap. Maar dit is lekker om terug te gaan en te gaan teruggee dit wat gekom het na ons kant toe. Ja, ons wil baie graag Beaufort West het ek in Beaufort West het 'n paar spelers bymekaar. Dan het ek nou sommer vanaand hierso mense bymekaar gekry. Nelsport is volgende op my lys en ek wil graag by skole begin. Jy weet as ek op hierdie stadium, dis 'n sport wat ek kan die kinders van die straat af haal, ek kan met hulle speel. En jy hoef nie goed rugby te speel. Dit kan hy kind wees wat nie 'n bal skry het nie. So ek wil baie graag op die stadium is Sentraal Karoo nie so sterk nie. Ek is besig om uit te brei na die plekke toe Nelsport, Mariesburg. So dis dinge is besig om te gebeur en ons hou vir ons dop. Volgende jaar gaan ons op Beaufort West met 'n Sentraal Karoo speel. By die interdistrikte definitief gaan daar span wees. Na my mening was dit een van die beste aande wat ons binne die Sentraal Karoo nog gereël het. En ek dink dat die persone, die genomineerdes wat die pryse gewen het, die trofees gewen het, sertifikate ontvang het, verdien het absoluut. En ek dink hulle het hulle uiters goed van hulle taak gegooi om deur die jaar hulle beste te lewer vir die sport waarin hulle deelneem. Ek dink die sportman van die jaar, Joshua Phillips, wat ook oorspronklik van die Ogamka is 'n uitstaande prestasie vir hom as 'n jong man en ek dink dat ons op hierdie stadium kan net hoop dat hy sal hou by die waardes wat hy geleer is binne sy sport en binne sy huis en dat hy dit sal toepas binne die toekoms wat vir hom voorlê in sokker. Ja, ek dink dat die feit dat ons die jeug baie betrek het die afgelope jaar en dat hulle sterk deurgekom het as wenners in hulle bepaalde kategorieë, dink ek is 'n baie positiewe uitwerking het op die jong manne en op die jong vroue op die vooraan van Vrouedag. Dink ek ook dat die vroue wat deurgekom het as wenners en wat ook sertifikate en pryse ontvang het, is 'n absolute goeie ding vir vroue en ek vertrou dat al hoe meer vroue en jonger vroue in die toekoms sal deelneem om te verseker dat hulle ook kan kwalifiseer of 'n kans kan staan om as wenners gekroon te word. So die positiewe inspuiting van 'n wenner dink ek sal positief ook bydra tot hulle eie persoonlike ontwikkeling en hulle persoonlike lewe.
Well, what a fantastic evening. We drove up all the way from Cape Town. Obviously long overdue that we came to spend some time here in the central Karoo, and of course Prince Albert, a beautiful town, and the Central Karoo District Sport Council today put on an award second to none. It's been really good. You can still hear the celebrations going on in the background, and I think Mr. David Mines and his entire crew, and of course with the support of the Department of Culture Affairs and Sport, they've outdone themselves. Yeah, I think the athletes probably is what tonight is really all about. Is, you know, for the athletes to get the sort of recognition, and especially where we need to be focusing a little bit more, perhaps in the towns that are not getting as much attention as some of the other bigger towns. For these athletes, it makes the world of difference. One of the things we saw tonight was the real dancers, and you know, they come here from Prince Albert, and the crowd absolutely loved the real dancers tonight. So that was really good. I think the other component that we have to just understand is the administrators. You know, tonight would not have been possible without the different sports administrators, whether we're talking about the coaches, the different federations, chairpersons or secretaries or treasurers, and then of course at the District Sport Council itself, you know, the likes of Mr. David Mines, the chairperson who hosted us this evening, his executive. Without these sports administrators, the people who do all the work behind the scenes, the athletes wouldn't have been here tonight. So I think that's one of the components we must just keep recognizing, because you never really see the administrators in the front line. You never see them in the newspaper. So when it comes to awards like this, you have an opportunity to give accolades to the sports administrators, who are the ones that are getting our athletes there. So that's important to us tonight. Ik denk het was een goede aan voor die sportmensen in Centraal Karoo. Ik persoonlijk heb ook iets geleerd wat ik niet voorheen gezien heb. Het is helemaal iets anders dan wat ik aan gewoond is bij zulke sports awards. Maar ik kon zien dat die fees onder die mensen wat daar was, is tamelijk hoog geweest. So ons sportmensen zien uit naar zulke ander. Kijk, ek is 'n voorstander van ons moet die silos afbreek. So wanneer ek dit sê, dan beteken dit ek moet ook betrokke raak by die ander streke. Want ek tel op dat hulle is oral is hulle betrokke by ander mense, en ons gaan kyk maar in hoe die ander ouens dinge doen, en dan leer jy weer iets van hulle kant af. Ja, weer eens gaan dit vir my daaroor dat ons die balans moet reg kry. Ons moet kyk na die next generation, soos wat ek het noem. Of dit nou op sportgebied is, of dit in die skole is. En leierskap is daar altyd op junior vlak ook leiers wat ons erkenning moet gee. Thank you guys for attending Central Karoo. I think it's the 4th annual Sports Awards. This time around we brought it from Beaufort West to a small town called Prince Albert. But today we see or are seeing that the quality of sport in Central Karoo that evolves from basically nothing, where we could have 19 categories that we've accoladed sportsmen and sportswomen in, and for us as Central Karoo, it's really a big milestone in terms of developing sport in Central Karoo. We are not there yet where we want to be, but it's a work in progress that we develop sport rather, and so it's a huge task coming from SWD, from the old dispensation into the new dispensation. So it's a bigger task on our shoulders to build federations from the ground. So, but tonight was testimony to the hard work that our federations and schools are doing on ground level. The winners of tonight, they will compete on the 25th of August in the provincial awards. And I might say, since last year, we only got one provincial winner, but definitely we hope we will get more this time around as provincial winners and so on.